Hallo en welkom bij dag 15 van ons reis dier Johannes. Ons weer is goeie vrijdag vandaag. En wat een voorreg het ek en jy as gelovig is om die kruisdood van Jesus Christus te vier met die wete dat die prijs is klaar betaal. Die prijs van jou sondes en my sondes is betaal en ons kan in een vrijheid leven. Maar daardie vrijheid is een vrijheid van wat ek en jy aanvaar vir een nieuwe leven. En dis hoekom Jesus ons kom uitdaag in hoofstuk 15 en hoor waarmee daag hy my en jou uit. Hy sê ek is die ware wijnstok en my vader die landbouwers. Elke lood wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. En elke lood wat vrug dra, die maak hy skoon, zodat het meer vrug kan dra. So wat Jesus vir my en jou wil kom sê is, dat hy verwag, of die vader, as die landbouwer verwag, dat ons sal vrug dra. En hy hou ons as loote dop, wat ingeënt is. En wanneer ons nie vrug dra nie, kap hy ons uit. En dit is nogal een reguitstelling, maar daar moet ek en jy verstaan, dat as gelowiges het ons een verantwoordelijkheid om een nieuwe leven aan te nemen, een nieuwe gedachtegang aan te nemen, een nieuwe manier van doen. Dus die vrug in ons leven wat mensen moet zien dat ons werkelijk tot bekering gekomen het. Die woord daag ons uit, dra die vruchten wat bij die bekering pas. En dan kom hy so, hy sê, die neem die loote weg wat nie vrug dra nie. En dan sê hy ook dat die wat wel vrug dra, kom maak hy skoon, en ek wil weer vir jou lees, is hy so dat hulle meer vrug kan dra. En in een tijd van afsondering, en ons het nou gister gehoor dat die tijd verleng is van afsondering. En ek wil vandag vir jou sê dat ek glo dat Suid-Afrika is een land wat baie goeie vrug oplever, baie goeie geestelike vrug oplever. Ons is seker een van die lande wat die meeste sendeling het. Die kerk baie actief is in hierdie land. Maar ek glo in hierdie tijd van afsondering is God bezig met een skoonmaakproces. En die proces is verleng wel door die regering, door die president van ons land, hierdie proces verleng, die afsonderingstijd verleng, maar ek wil vir jou sê, ek glo dit is God geordein, want hy is nog bezig om Suid-Afrika skoon te maak, zodat Suid-Afrika nog meer vrug kan oplever, nog meer vrug wat die wereld gaan impacteer, met die goeie nuus van Jesus Christus. En weet jy wat sy uitdaging is, dat ek en jy in Christus sal bly? Vers 4 sê, bly in my soos ek en julle. Net soos die lood geen vrug kan dra in homself, as dit nie in die wijnstok bly nie, so julle ook, as julle nie in my bly nie. Dan vers 7 sê, as julle in my bly, en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Wat een belofte. Vra net wat jy wil hê en jy sal dit verkry, as julle in my en in my woord bly. Dan vers 8 sê, hierin is my vader verheerlik, dat julle veel vrug dra, en julle sal my disciples wees. Hoe word jy geken as 'n disipel van Jesus? Deur die vrug in jou lewe, deur die goeie vrugte wat geopenbaar word. Dan vers 13. Groter liefde het niemand as dit, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee nie. Dis wat Jesus vir ons kom doen het op hierdie dag. Hy het sy lewe vir ons kom gee, vir sy vriende. En my gebed is dat hierdie openbaring van wat Jesus vir jou gedoen het as sy vriend, jou lewe so sal transformeer, dat dit werklik 'n openbaring sal wees waarvan uit jy leef. Dat jou gesindheid in hierdie lewe, dat jou manier van doen, jou optredes, jou doen en jou late, so 'n getuienis sal wees dat jy glo in die volkomme werk wat Jesus vir jou gedoen het. Jy lewe sal lewe wat hom eer as jou vriend. En Jesus kom maak 'n stelling hierso in die volgende vers gedeelte in vers 14, wat ek wil hier moet besef vandag, dat hy 'n voorwaarde aan sy vriendskap teenoor my en jou. Hy sê, julle is my vriende en hier is die voorwaarde, as julle alles doen wat ek julle beveel. Nou, daar is bevele, daar is opdragte wat Jesus my en jou mee gelos het. Ons ken die groot opdracht, Matteus 28, wat hy sê, gaan dan heen en gaan maak disciples. En weet jy, dit het nodig dat ek en jy vrug sal dra. Want wanneer ons vrug dra, kan ons nog disciples maak. En ek glo dat jou geestelike welstand word bepaal of gemeet deur die vrug wat geopenbaar word deur jou lewe. Jy kan baie mooi gebede bid, jy kan al die gawes hê. Jy kan vir ure in tale bid, jy kan profeteer soveel soos wat jy wil. Maar dis nie die maatstaf van jou geestelike wandel nie. Dis nie die maatstaf of jy regtig ingeënt het in Jesus Christus nie. Jou vrug is die maatstaf, jou vrug wat jy oplewer in jou lewe word is die bepalende faktor of jy gekoppel is, of jy in Christus is. En dan leer ons in Galasiërs 5 vers 22, wat is die vrug? Maar die vrug van die Gees, die Heilige Gees se vrug, wat sigbaar in my en jou lewe is,
is die bepalende factor van jou geestelijke leven, die barometer van jou geestelijke wandeling. Maar die vrucht van die geest is liefde, is blijdschap, is vrede, is langmoedigheid, vriendelijkheid, goedheid, getrouwheid, zachtmoedigheid en zelfbeheersing. Als ek en jy in Christus is, als ons ingeënt is in die ware wijnstok Jesus Christus en ingeënt blij en in sy woord blij, zal ons veel vrucht dra en die Vader zal daarin verheerlik word. Die vrucht in my en jou leven verheerlik die Vader. Die vrucht wat ek en jy openbaar wys net vir die wêreld buite wie in ons is. Die sien ek leef nie meer nie, maar Christus Jesus lewe in my. En daarom is die prijs dat ek meer sal sterf, zodat hy meer sal word. En dat die Heilige Gees sigbaar in my lewe sal wees, deur sy vrug wat deur my en jou as gelowiges openbaar word. Mag jy hierdie lewe lewe wat ander inspireer. Want jy sien, wanneer jy die vrug van die Gees uitleef, dan lok jy mense na jou toe. Jy trek hulle nader. En mense met ons liefde kan beleef, met ons blijdskap en ons vrede kan beleef, vrede wat alle verstand te boven gaan. Jou sagmoedigheid, jou langmoedigheid, hulle moet dit kan sien. En dit is nie een selfpoging nie. Dit is nie iets wat uit jou eie uitvloei nie. Dit is omdat jy ingeënt is in die ware wijnstok. En sy naam is Jesus Christus. Bly in sy woord. En weet net, wanneer jy alles doen wat hy jou beveel het, noem hy jou sy vriend. En wat een beter vriend as Jesus. Een vriend wat sy leven vir my en vir jou, vir ons, neergeleid. Zodat ons een leven kan hê en dit in oorvloed. Mag jy vrug dra, mag jy in die tyd deur een proces gaan waar die Vader jou net bykie kom skoonmaak, bykie kom snoei waar het nodig is, om te weet dat die rede hoekom hy kom snoei, is zodat ek en jy nog meer vrug kan dra. En mag na die tyd regtig een belewenis in jou hart wees, dat jy meer vrug dra, dat daar meer geestelike vrug in jou leven sal wees, omdat jy deur die Vader skoongemaak is en omdat jy ingeënt is en in Christus lewe. Die Here seën jou, een wonderlijke aand verder.